Goeiedag, welkom by HMO se 2020 Opedag skattejag. Ons eerste leidraad is Snoesig toegedraai in HMO se herfskombers. Ry 23. Ry 23. Herfskombers. O ja. Nou, wat maak ons hier? Kyk, ry nommer 23. So waar. Ry nommer 23 en HMO se herfskombers. Ek wonder waar ons volgende leidraad is. Okay. Wat is hier? HMO familie. Hoërskool Oosthuizen, jou akademiese landboukeuse. Goeiedag voornemende ouers, en spesifiek ons eregaste, die graad 8 van 2021. Dit is my besonders lekker om julle almal welkom te heet hier by HMO en saam met julle te reis deur ons familieboek. Ek glo, net soos ons, is julle baie opgewonde oor wat 2021 vir ons mag inhou. Ek wil vir elke ouer die versekerheid gee dat as jy jou leerder in ons hande plaas, ons net ons beste sal doen. HMO moet jou enigste keuse wees. Ons is 'n baie unieke skool. Ons kan klein getalle leerders die nodige aandag gee wat elke ouer graag sal wil hê. HMO is 'n akademiese landbouskool. Dit beteken ons het 2 hoofstrome, akademiese en akademiese landbou. Die seun of dogter kan dus blootgestel word aan meer as net die normale kurrikulum by meeste skole. By ons bied ons vir jou kind 'n ongelooflike oop toekoms. Met individuele aandag, klein klasse. Ons is op die Oranje Oewer in Kakamas, so 80 km van Appington. Ons is 'n skool wat die buitelewe besonder geniet. Dit is vir my as ouer altyd belangrik om 'n slim besluit te neem rakende my kind se toekoms. Dames en here, ek wil vandag vir julle sê, HMO is die slimste van slim besluite. Ons bied vir jou alles wat jy wil hê en nog meer. Die voordeel wat HMO bo ander skole het, is spesifiek die feit dat ons individuele aandag aan elke leerder kan waarborg. Met klasse wat nooit groter as 30 leerders per klas is nie, verseker ons dat geen leerder agterbly nie. Ons kan dit ook staaf deur te kyk na ons ongelooflike akademiese prestasies. Jaar na jaar presteer HMO as een van die top 10 skole in die Noord-Kaap en top 3 in die ZFM distrik. Ons het ook al gespog met leerders onder die top 20 in die provinsie, as ook onder die top 10
in die Noord-Kaap. Op sport en kulturele vlak link ons ook elke maal uit. Veel beter as baie van die groter skole met wie ons kompeteer. Ons is en bly die nommer 1 keuse. In 2015 het ek vir HMO gekies as die skool waar ek my hoërskoolloopbaan wou begin en voltooi. Ek het my keuse gemaak omdat HMO 'n sportskool, 'n kultuurskool, 'n akademiese skool en boonop 'n landbouskool is. HMO is onder die top 10 Afrikaanse klein skole in Suid-Afrika. Vir 'n skool van sy grootte stel HMO nooit teleur nie. Leerders presteer op vele terreine. En vir my wat graag op meer as een gebied wou deelneem, was dit ideaal. Ek het 5 goeie jare in HMO gehad. Ek is Marna van Wyk, hoofdogter van 2019. En saam met my het ons as matrieks weer eens met die matriekuitslae bewys dat HMO 'n skool is om mee rekening te hou. Die klas van 2019 behaal 81% matrikulasie vrystelling. Uit die matriekklas ontvang 9 leerders 'n gemiddelde C-simbool, 8 leerders 'n gemiddelde B-simbool en 2 leerders 'n gemiddelde A-simbool. Vir 'n tweede agtereenvolgende jaar ontvang HMO die toekenning vir die beste rekeningkunde student in die Noord-Kaap. HMO ontvang ook in 2019 die toekenning vir die beste besigheidsstudiestudent in die Noord-Kaap. By HMO weet ons dat niks verniet kom nie. Die lese is immers bid en werk. Ons weet wel dat hoër hoogtes vir ons bestem is. Met ons voete geanker en met harde werk streef ons daarna om dit te bereik. Baie sterkte aan die matriekklas van 2020. Mag julle matriekuitslae net so pyk wees vir HMO se 100ste bestaanjaar. Tydens die provinsiale prysuitdeling in Januarie 2020 is Marna van Wyk, HMO se 2019 SR voorsitster, aangewys as beste leerder in besigheidsstudies en rekeningkunde in die Noord-Kaap. Dit is dan ook die tweede opeenvolgende jaar wat HMO die trofee vir beste rekeningkunde leerder in die Noord-Kaap huis toe bring. Marna beklee ook algeheel die 4de akademiese plek in die Noord-Kaap. Goeie leierskap, kleiner klasse om sodoende individuele aandag te verseker en uitstekend gekwalifiseerde en toegewyde leerkragte vorm die basis van hierdie suksesresep. Soos jy kan sien, bied HMO uitsonderlike vakkeuse wat enige studieveld moontlik maak. Ons fisiese wetenskap en lewenswetenskap leerders ontvang onderrig deur vakkenners in uitstekende toegeruste laboratoriums. Wanneer leerders in graad 10 keusevakke begin neem, kry veral leerders in vakke soos lewenswetenskappe, wiskunde en fisiese wetenskappe daardie ekstra aandag in klasse met soms slegs 6 tot 12 leerders per klas. Ons leerders presteer ook dienooreenkomstig. Aan die ekonomiese kant kan leerders onderrig ontvang in besigheidsstudies en rekeningkunde. Verder spog die skool met 'n rekenaarvak, rekenaartoepassingstegnologie, wat saam met enige studierigting, landbou, wetenskap, besigheid of tale 'n uiters noodsaaklike toevoeging is. Vir die meer tegniese of praktiese leerders voorsien vakke soos landboutegnologie, rekenaartoepassingstegnologie en verbruikerstudies in hulle behoeftes. Tydens die 2020 inperking kan HMO met trots sê dat die onderwysers saam met die leerders die ekstra myl loop om te verseker dat HMO-leerders nie agterraak met die akademiese skooljaar nie. Omdat HMO daarna streef om leerder per onderwyser getalle te beperk en sodoende individuele aandag verseker, kon ons ook met e-leer op elke individuele leerder fokus. Die e-leer het ook nou tydens die inperkingstyd verseker dat ons leerders se akademie nie agterweë bly nie. Leerders werk, skryf toets en praat selfs mondeling, alles in die kuberruim. By HMO se leerder beslis nie net 'n nommer nie.
HMO spog verder met uitstekend tegnologies toegeruste klaskamers, dataprojektors, visualiseerders en vakgerigte tegnologie in die tegniese vakke is maar enkele voorbeelde om van ons uitstekend toegeruste rekenaarsentrum nie eens te praat nie. HMO spog ook met 'n ten volle toegeruste biblioteek en media sentrum. By HMO is ons nie net groot op akademie nie. 2020 skop af met 'n groot partytjie. HMO vier vanjaar sy eeufees. Dit is reg. HMO is steeds diep gewortel na 100 jaar en gaan net van krag tot krag. Kom kyk saam. Kom ons kyk na 'n paar praktiese HMO vakke waarna jy kan uitsien. Verbruikerstudie. Verbruikerstudies integreer met elke ander vak. Het sy verbruikersregte, voedsel en voeding, verskeie aspekte van kleding, behuising, insluitend keuses van toerusting en allerlei wetlike aspekte en laastens, maar nie die minste nie, entrepreneurskap. In 2020 neem HMO verbruikerstudieleerders vir die tweede agtereenvolgende jaar deel aan die TV-reeks Skole Kook wat by HMO verfilm is. Oudleerder Wilhelmina Tirion Garsau kraai vanjaar koningin as medewenner van die gewilde TV-reeks Kokkedoor. Hoërskool Martin Oosthuizen bied die volledige landboukurrikulum. Landbouwetenskappe, landboutegnologie, landboubestuurspraktyke. HMO is slegs een van 3 skole in die provinsie wat met 'n volledige landbou-vakpakket, landboukurrikulum, kan spog. Leerders kry vakgerigte blootstelling in wingerd, wisselbou, sitrus, veebedryf. Benewens 'n goed toegeruste werkswinkel spog ons ook met 'n landbouerf wat saam met 'n kommersiële boer bedryf word, asook ons pragtige veeplaas net buite die dorp. Verder spog ons landbouafdeling ook met geakkrediteerde kursusse soos die Nguni, dorperkursus, wat onderskryf word deur onder meer die Universiteit van die Vrystaat, asook die inleidende skopkursus, wynmaak, aangebied deur OWK, om enkeles te noem. Verder bied omliggende uitvoerplase geleenthede aan leerders bo die ouderdom van 18 om gedurende skoolvakansies waardevolle ondervinding in pakhuisbestuur op te doen, tesame met 'n goeie inkomste vir die tydperk. Dit alles maak 'n HMO-landbouer meer gereed vir die arbeidsmark as enige van die ander landbouskole se kandidaate. HMO se werkswinkel en toerusting is onlangs opgegradeer. Dus laat die landboutegnologie manne opnuut die vonke spat. Benewens die prakties in die werkswinkel word daar ook gekyk na praktiese komponente van landbou, soos veehantering, wisselbou en wingerd en sitruspraktyke. Die praktyk word verder geneem deurdat die skool spog met 'n junior landbouvereniging wat geaffilieer is by georganiseerde landbou in die provinsie en nasionaal. Ons woon gereeld landboukongresse en landboudae by en tree ook op gereelde grondslag op as sprekers by hierdie geleenthede. Die eeufees wynmaakprojek saam met Oranje Rivier Wynkelders is een van verjaar se eeufees hoogtepunte. Die landbouleerders het self hulle druiwe geoes en by die Oranje Rivier Wynkelders hulle wyn vervaardig. Die wetenskap van wynmaak word in landbouwetenskappe onderrig. Wat 'n voorreg om in 'n landbouomgewing geleë te wees waar HMO landbouleerders prakties soveel kan ervaar in 'n omgewing waar die landbougemeenskap HMO se landbouleerders met oop arms verwelkom. Besoeke aan vrugtepakstore in die omgewing, asook die jaarlikse landboutoer, is net nog 'n paar voorbeelde om landbou by HMO uit te leef.
Fasiliteite. HMO spog met die beste sportfasiliteite in die provinsie. Tennisbane, rugbyveld, golfplat, cricketnette, netbalbane, atletiekbaan, rekenaarsentrum, 2 laboratoriums, verbruikerstudiesentrum, veeplaas en besproeiingsplaas. Interskole. HMO versus HSN interskole sorg jaarliks vir groot opwinding. Ons harte klop goud en HMO blou bloed vloei deur ons are. Rugby, netbal, hokkie, tennis is net van die buitemuurs waarin jy ook jouself kan kom uitleef. Alhoewel ons 'n klein skool is, staan ons beslis ons man op die sportveld. Behalwe dat ons gereeld medium liga skole wenners in rugby, hokkie en netbal is, spog ons ook met etlike distriks, provinsiale en nasionale sportmanne in die onderskeie sportsoorte. Ons skool se grootte verseker ook dat ons nog kompeterend aan liga sport kan deelneem teenoor die groot skole waarvoor daar geen liga strukture in die Noord-Kaap is nie. Rugby. Gedurende 2019 het die onder 19 rugby span in die semifinaal vir medium skole in die Noord-Kaap gespeel en die onder 17s en onder 15s het die kwart-eindstryde gehaal. Die onder 19s het interskole gewen teen 'n skool wat soveel seuns het as wat ons leerders het. Netbal. 21 meisies het vanjaar na die ZFM distriksproewe deurgedring. Sedert die begin van die interskole met Hoërskool na Makwaland in 2017 het HMO die netbal afdeling gewen. In 2019 het die onder 14 en onder 15 netbalspan 'n algehele eerste plek in die medium skole liga in die Noord-Kaap behaal. Hierdie twee spanne het ook onderskeidelik tweede en eerste plek tydens die Klein Willem Superspar netbaltoernooi behaal. Tennis. Ons het elke jaar spelers wat opgeneem word in die Noord-Kaap spanne. Hierdie jaar verteenwoordig Heila en Daniel Huys ons in die Noord-Kaap span in hulle onderskeie ouderdomsgroepe. Leroux de Vos is ook 'n gereelde Noord-Kaap speler. Hokkie is 'n relatiewe jong sport by HMO. Oor die afgelope jare het ons al heelwat spelers gehad wat die Noord-Kaap in hokkie verteenwoordig het. Daar word ook elke jaar min of meer 3 spelers in die Noord-Kaap plattelandse spanne opgeneem. Die belangrikste kenmerk van die hokkie by HMO is dat dit 'n sport is wat deur elke speler geniet word, atletiek. HMO neem vanjaar onder groot skole deel aan die Hartswater Top 20 atletiek byeenkoms en eindig algeheel derde. Ons kom terug met 13 medaljes en verbeter ook rekords. Ons neem jaarliks onder andere deel aan die Top 20 atletiek byeenkoms op Hartswater, Free State Senior Track and Field kampioenskappe in Bloemfontein en USASA byeenkomste en dan natuurlik ook die SA's. Kultuur. HMO toneel is eerste klas. Ons verwerf oor die jare verskeie toekennings waaronder die van top 10er akteur. Ons is ook elke jaar onder die top 20 toneelskole in Suid-Afrika. Ook op redenaarsgebied lewer ons jaarliks provinsiale en dikwels ook nasionale deelnemers op. Ons skool se spellers spel verskeie kompetisies, nie net provinsiaal nie, maar ook nasionaal aan die brand.
Die skool is van die min skole wat op gereelde grondslag vir al die leerders die geleentheid bied om hulle liefde vir kultuur uit te leef in massaproduksies, soos die Stadium Spectacular en oral oor kunstefees wat ons gereeld aanbied. HMO se 2-jaarlikse danskompetisie is ook al legendaries. Ook ons sangers en musikante kry aandag. HMO erken alle buitekultuuraktiwiteite soos musiek en dans. HMO bied 'n uitsonderlike sport- en kultuurprogram. Protea kleure in sport, nasionale redenaars en top 10er akteurs is enkele van die prestasies wat ons uitnemendheid onderstreep. Dominique Warkes neem deel aan die TV-reeks Blitsbrein. Shireen Wiese, SR-voorsitter van 2020, is die enigste leerder uit die Noord-Kaap wat gekies is vir die Burgerjeugleierskonferensie wat jaarliks net 25 seuns en 25 dogters uit die Oos, Noord en Wes-Kaap nooi. Sumerie van der Merwe verteenwoordig ons by Kyknet se op die spel kompetisie. Sosiaal. Soos julle kan sien, gaan julle ook tonne pret hê by HMO met sosiale aktiwiteite soos boeresport, waterlemoenfees, waterkaskanades, LAN-aande, lentebal, Valentynsbal, fliekaande, kaleran. HMO gee om. HMO staan bekend as die klein skool met die groot hart. Ons leef dit uit deur projekte soos Winter Nights, gereelde bloedskenkaksies en verskeie omgee-projekte onder leiding van ons senior raad. Oudleerders. Met HMO se vakkeuse kan jy enige beroep volg wat jou hart begeer. 'n Paar voorbeelde van oud HMO-leerders. Koshuis. Huis Unitas word jou tuiste ver van die huis wanneer jy 'n buiteleerder is. Huis Unitas is aangrensend tot HMO en binne stapafstand van die apteek, inkopiesentrum en dokters. Ons koshuispersoneel en maats sal jou sommer vinnig tuis laat voel. Bankvas. Deur u kind die geleentheid te bied om 'n skoolloopbaan by HMO te deurloop, word hy of sy deel van 'n ryk tradisie van kookwater in graad 8 tot die uitstapseremonie in graad 12. Belê in u kind. Word deel van HMO. 2021 aansoeke. Hou gerus HMO se sosiale media dop vir 'n datum wanneer registrasies open. Facebook, Instagram en besoek ook ons webblad by www.hmoskool.co.za. Kom raak deel van ons HMO-familie en skryf ook jou storie in ons verhaal. Vir navrae kontak Ilze Pieterse, Hoërskool Oosthuizen Bemarker.